Die woord van die Here kom vanoggend uit Markus 6. Ons gaan twee perikope, twee gedeeltes saam lees in Markus 6. Voor ons saam lees, terwyl dit oopgaan, gewoonlik as ons Markus 6 lees, dan val die lig op twee momente. Twee wonderwerke. Markus 6, die wonderwerk van die vermeerdering van die brood. Dit is die een gedeelte waarna ons gaan kyk. En dan die tweede wonderwerk, net daarna, is wanneer die disippels in die skuitjie klim en die see van Galilea oorgaan en waar Jesus dan op die water na hulle toe kom. Twee groot wonderwerke in Markus 6. Maar ek wil jou vanoggend vra om die wonderwerke net so bietjie terug te hou. Demp die lig, die spotlight, net so bietjie weg van die wonderwerke. En kom ons kyk wat Markus vanoggend ons help om wel die lig te laat skyn in hierdie twee gedeeltes. Ons lees Markus 6 vanaf vers 30. Die apostels, dit is nou die 12, Jesus het hulle uitgestuur, hulle was op hulle eerste sending uit, dit was die eerste keer wat Jesus vir hulle gesê het, gaan bekeer die mense, maak hulle gesond, genees hulle, hulle het ook demone, het hulle uitgedryf, terwyl hulle besig was. Maar hier kom hulle nou in vers 30 terug. En die disippels het by Jesus byeengekom en hom alles vertel wat hulle gedoen en onderrig het. Hy sê toe vir hulle, kom julle saam na 'n verdere plek, rus 'n bietjie op julle eie. Want daar was baie mense wat voortdurend gekom en gegaan het. Hulle het selfs nie kans gekry om te eet nie. Hulle het in 'n boot vertrek, na 'n verlate plek om op hulle eie te wees. Maar baie mense wat hulle sien vertrek het, het hulle herken. Hulle het geweet dis Jesus en die 12. En te voet van al die dorpe af daarheen gestroom en nog voor hulle daar aangekom. Toe Jesus uitklim, het hy die groot skare gesien en hulle innig jammer gekry, omdat hulle so skape sonder 'n herder was. En Jesus het begin om hulle uitvoerig te onderrig. Vriende, dan is dit nou waar die wonderwerk kom, van die vermeerdering van die brood. Dan daarna is hulle nou in die skuitjie, en dan kom Jesus na hulle toe aangestap, en dan is ons nou hier in vers 53. Nadat hulle na die oorkant gevaar het, het hulle by Genesaret aan wal gegaan en vasgemeer. Toe hulle uit die boot klim, het die mense hom dadelik herken. Hulle het haastig deur die hele landstreek gegaan, dis nou Jesus en die disippels, en die wat siek was, op slaapmatte begin aandra na waar hulle gehoor het, Jesus is. Waar Jesus ook al in die gehuggies, of in die dorpe, of op plase gekom het, het hulle die siekes op die markpleine neergesit en hom gesmeek, dat die siekes selfs net die soem van sy bokkleed kon aanraak, en almal wat Jesus aangeraak het, is genees. Markus wil vir ons vertel dat die skares wat na Jesus toe gekom het, honger was. Daar was 'n hongerte in hulle. En oral waar hy in Jesus gegaan het, het mense hom gevolg. En hierdie mense wat hom gevolg het, en wat van al die plekkies afgekom het, wat hierdie honger te gehad het, het 'n behoefte gehad
aan gemeenskap met Jesus. Ons twee perikope vanoggend, soos ons nou gesê het, laat val die lig vandag in Markus 6 op 'n vreemde plek. Die fokus is nie vers 35 tot 50 wat vertel van die twee wonderwerke nie. Die fokus is die honger vir Jesus se teenwoordigheid. In beide hierdie twee perikope vind ons hoe die skares Jesus opsoek. Dat hulle eintlik ook nie vir Jesus en sy disippels kans gee om te rus nie. Hulle kan as te ware nie eers asem skep nie. En dit bring die eerste vraag hier. Waarna het die skares gesmag? Waarna het hierdie der duisende mense gesmag? En dit bring my en jou ook in die prentjie. Kan ons miskien met hulle assosieer in 2024, hier en nou? En dit bring hierdie een diep vraag na vore, vir my en vir jou, hier by die tafel vanoggend. Hoe bewus is ons van ons diep verlange na God? Hoe bewus is ons van ons diep verlange na God? Na Jesus se teenwoordigheid in ons lewe. Markus verkondig die inbreuk van God se koninkryk in die wêreld. Vriende, en dit is ietsie wat jy reg deur die evangelie van Markus telke male van bewus moet wees, is God se koninkryk wat hy vestig in Jesus Christus. God bring en vestig 'n nuwe heerskappy. Die heerser lyk net anders as die waaraan die skares gewoon was. Dan wil ek net vinnig hier vir 'n oomblik stop, want hier gebeur 'n baie belangrike moment. As ons net sien hoe Jesus kyk. Sy eerste kyk, sien hy sy mense, sy disippels wat na hom toe kom, en soos hulle kom na hom, sien hy reeds hulle behoeftes en nood raak. Hierdie ouens moet rus. Hierdie ouens het rus nodig. En dan wanneer hulle aan die ander kant kom en Jesus sien die mense wat stap, gebeur daar 'n ongelooflike moment. Dis eintlik goed dat Johan daar ver sit. Ek sal nou nie vir Dominee Willem vra om nou sy wel ter tale hier vir ons oop te vlek nie, maar ek weet Johan sal, want vrydagoggend terwyl ek besig was met voorbereiding, loop ek by die pastorie in en ek kom op hierdie woord af wat ek nie kan wat ek nie kan uitspreek nie, in Grieks. Gooi gou daar, Johan. Het jy gehoor? David, ek dink jy sal dit ook kan sê. Splangnitsumai. Splanga, in Grieks, is die ingewande van die offerdiere wat geoffer is.
Splanga. In daai tyd was dit geglo en verstaan dat wanneer iemand hartseer is, daai emosie van hartseer het na jou ingewande gegaan. So wanneer die Afrikaans sê innig jammer, dan daai innig is binne. Die Engels praat van 'n compassion. Compassion. Hy het hulle innig jammer gekry. Splang nie so my. Die Ou Testament vertel ook op twee plekke van so kyk. Moses, Numeri 17. Moses, Numeri 17, pleit by God en sê, u volk, u kudde, het 'n herder nodig. Hierdie Egiptenare saai net verwoesting. Moses pleit by God, hy sien, hulle is sonder 'n herder. En dan weer in Esegiël, die profeet, gebruik ook hierdie beeld van God se volk wat sonder 'n herder is. Hy sien die nood raak van die volk sonder 'n herder. En dan Jesus hier, waar hy hierdie mense sien aankom, kyk hy na hulle en hy sien hulle sonder 'n herder. Wat sien hy? Hy sien hulle is verdwaal. Hy sien hulle is verstrooi. Hy sien hulle is ongesorg. En hy kry hulle jammer. Hy sien hulle honger na hom. En dis hier wat ons moet sien vanoggend, vriende, dat Jesus homself openbaar as herder. Markus bietjie aan die begin, Messias. Maar hier kom hy as herder aan die lig, wat innig jammer kry, omdat die skare herderloos is. En hy word hulle herder deur dit wat hy doen. Dade van genesing. Dade van herstel. En nou gaan ons ver terug na Egipte toe. Baie ver terug. Waar hulle ook die herstel en die genesing van die Here gesoek en gepleit het. Here, kom bevry ons in Esegiël in ballingskap. Reg deur in die Nuwe Testament hier waar Jesus is. Vriende, 2024 hier en nou. Genesing, herstel. Jesus gaan hier nie uit nie. Die skares kom na hom. Hulle stroom na hom toe. Want hulle sien en hulle beleef wat? Dat hy omgee. En dit laat so bietjie die lig val ook op ons as geloofsfamilie. Sien, beleef, omgee. Maar daar is nog ietsie wat ons in hierdie gedeelte nie moet mis nie, en dis die atmosfeer van hierdie twee perikope. Die atmosfeer is dringendheid. Niemand kry kans om te rus nie. Die skares haas hulle na Jesus toe, hoor ons. Jesus gaan haastig deur die land. Ons ken ook haastig en vinnig. Maar daar lê ook 'n gevaartjie hier binne vir 'n geloofsgemeenskap. En dit is dat 'n mens gemaklik kan raak met die goeie nuus of met die goeie herder, dat mens die erns en die dringendheid van die evangelie vergeet. En daarmee word bedoel, wil ons werklik by almal uitkom? Word ons haastig nog gedryf
deur deernis en liefde. Dis ietsie wat opkom uit hierdie teks uit. Ek wil die laaste beweging gebruik om ons ook voor te berei vir die tafel vanoggend. Hierdie twee perikope van ons sluit so mooi aan by die nagmaal. En dan word die fokus natuurlik geplaas op die wonderwerke. Dat ons ook weet en moet glo dat soos wat die brood vermeerder word, sien die brood van lewe oorvloed altyd. Sien ook die Here Jesus op die water loop na jou. In die chaos, binne in die vrees, binne in die angs, loop hy op die water. Verbeel jou, jy is die een na wie Jesus vinnig op pad is. Dat jy die een is wie hy innig jammer kry. Ons verkondig maklik hierdie Jesus aan ander. Ons fokus op die opdrag wat ons ontvang van die Here om ander voorop te stel. Maar jy moet vanoggend hier met jou voete onder die tafel hoor, vir jou, vir my, ons, ek en jy is die ontvanger. Teresa van Avila het geskryf dat God nooit sy oë van ons afhaal nie. God haal nooit sy oë van ons af nie. Word bewus van die God wat ook na jou kyk. Gemeente, kom ons staan en ons sluit af met ons slotlied. Vrede vir julle, liefde en geloof van God die Vader, Jesus Christus. Genade bly met almal wat ons Here Jesus liefhet. Amen.